Goeiedag en baie welkom by Boekevat at 8. Junie is Jeugmaand en dis vir my 'n voorreg om saam met julle te kuier. Met Pinkster as ons tema vir die week, kyk ons vandag na Handelinge 4 vers 2 tot 4. Kom ons lees dit saam. Hulle was baie ontsteld omdat Petrus en Johannes die volk geleer het en die opstanding uit die dood in Jesus verkondig het. Die tempelwag het hulle gearresteer en omdat dit al laat was, hulle oornag in die tronk gesit. Tog het baie van die mense wat hulle boodskap gehoor het, gelowig geword. Gevolglik het die getal gelowiges aangegroei tot omtrent 5000. Wat sal jy doen as jy vandag in Petrus en Johannes se skoene was? Jy vertel vir mense hoe ongelooflik God is en wat jy beleef het en gesien het, maar iemand kom en vertel jou dat jy nie van Jesus mag praat nie. Later in die hoofstuk lees ons oor hoe Petrus en Johannes die volgende oggend voor die Joodse raad verskyn het. En wanneer hulle ondervra word, sê hulle vir die raad dat hulle nie anders kan as om te praat oor die wonderlike dinge wat hulle gesien en gehoor het nie. Hulle was so gevul met die Heilige Gees dat hulle net bly oorborrel het van stories en blydskap oor hoe wonderlik God is. En maak nie saak wat die Joodse raad gedoen het nie, hulle kon nie die werking van die Heilige Gees stop nie. Die Heilige Gees is in elkeen van ons. Die Heilige Gees is in jou. Dis jou plig om God se naam groot te maak en te verkondig waar ook al jy gaan, maak nie saak wat nie. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die wonderlike geskenk van die Heilige Gees wat in elkeen van ons woon. Help ons om dit te gebruik. Heilige Gees, werk deur ons om ander mense aan te raak en stories van Jesus te versprei sodat ons u koninkryk kan uitbrei. Laat ons nie stil bly oor ons liefde vir u nie. Amen.